Jack Barrow en jou moeder se huisie. Jy dink jy's cool as ekker, want jy rook Yves Saint Laurent sigarette. Jy dink jy's cool as ekker, want jy't 'n tattoo van 'n slang op jou tette. Jy dink jy's cool as ekker, want jy't 'n plakkaat van Led Zeppelin bo jou bed. Jy dink jy's cool as ekker, want jy's elke jaar by die J&B Mac. Jy's oudies, ek kom met rou beat. Jy lê in bak, ek gaan soek iets. Jy's iced tea, ek's wit blitz. Jy's light beer, ek's spirits. Jy's die ou met die new fresh look, ek's die ou met die pep stores broek. Ek watch jou, ek koek een loer oud. Jy voel het nog win in koekemoer jokes. Ek's fantasties, jy is spasties. Ek vat aan poppies, jy rok aan kleinkies. Jy is Tim Foster, ek's Chris Edwards. Jy is in die bosse, ek rol in die fitness.